die geelbank saam met ons vanoggend die kunstenaar Caroline Grace, wie se splinter nuwe enkelsnit Bokswyn so pas vrygestel is. Goeiemôre en welkom. Goeiemôre, so lekker om hier te wees. My eerste keer, is baie lekker. My eerste keer op die geelbank. Ja. Welkom. Ek het gesê jy's 'n kunstenaar, ons sal nou uitbrei hoekom, want jy doen soveel meer as net sing, maar ek wil hier begin, dis vroue maand. Wat beteken vrou wees vir jou? Ja, vrou wees vir my. Vrou wees vir my is sag. Sag wees en sterk wees te same om daai balans te vind. Ja, ek dink dis vir my 'n vrou, 'n kwaliteit vrou. En dan is daar natuurlik ook ma wees, 'n rol wat jy ook vervul. Jy het twee woelwaters. Ek wil vir jou vra, hoe het ma wees jou verander? Jo, dit ek dink ma wees Ek wanneer jy Engelse woord gebruik, jy weet, humble jou verskriklik, en ek dink jy het regtig 'n wyeer uitkyk oor die lewe. En baie definitief meer respek vir jou ouers. Ja. So jy elke dag gaan dink ek, joe, my ma het regtig baie gaan en baie opofferings gemaak vir my, maar ag ja, ek voel asof ek 'n voller mens is, asof die lewe vir my net ja, geblom het vandat ek 'n ma geword het. Ja. Wat is van die oulikste of komiesste of net mooiste oomblikke wat jy met jou kinders het? Wat ek mooi dink oor. Daar's soveel op een dag. Ja. Vir my is die mooiste as ek weet my seentjie is die dierbaarste ding, maar hy hou nie altyd van jy moet hom druk of hom vashou so nie, en hy kry sy oomblikke wat hy net na my toe hardloop en my hierdie stywe drukkie gee of 'n swinkie, of hy sal vir my sê mamma, ek het jou lief. Mm. En dan ja, dan breek mense hart. Dit is net soos dis so kosbaar vir my. Daai oomblik as jy by die deur instap en is asof die beste ding nou net by die deur ingestap het. Hulle is so bly om jou te sien. So dit is ja, dit is vir my kosbaar. Ek wil weet, hoe balanseer jy dit? Want jy het 'n beroep en jy is, jy weet, 'n kunstenaar en jy moet baie keer toer en jy het 'n gesin by die huis. Hoe balanseer jy daai? Ek moet sê ek balanseer dit deur die beste hulp wat ek ooit kan kry. My skoonmaal is daarso, my maal is daarso. Ek het my familie wat agter my staan, en ek het 'n baie oulike nanny of hulp by die huis, ja. Felicia en Lindy, hulle is fantasties. So ek kan dit nie sonder my ondersteuningsbasis doen nie. My man is ongelooflik, hy's 'n raakvatter. Hy kan net instaan waar hy moet. So dit maak dit moontlik vir my om te kan doen wat ek doen. Dis soos ons nou gesê dat it really takes a village, nee. Ja. So gepraat van jou man, kykers sal natuurlik weet jy's getroud met die ou rugby speler Heinrich Brousseau. Ons het gister gepraat oor bekendheid. Waarvoor sal mense bekend wil wees? Nou julle twee saam is bekend. Ek wil weet, plaas bekendheid addisionele druk op julle huwelik? Ek dink nie op die oomblik so groot nie as wat dit dalk in die verlede kon nie, want ek meen Hendrik speel nou nie meer so erg rugby nie. Hy is nie so erg meer in die kollig nie. Hy doen nou sy eie ding en so aan. So dit het bietjie verander. Ek dink in terme seker van optrede, as ek nou weet dit ver kan vat van toe ek nou die volkslied gesing het by die rugby, het dit daai bietjie addisionele druk op my gesit in terme van die groot, weet ek wil sê legacy wat hy agtergelaat het, en ek wil nie dit gaan. Ek wil nou dit verder vat en hom hof trots hou en so aan. So dit het in terme van myself bietjie druk op my gesit, maar in 'n goeie manier. Ja. Ons praat oor daai oomblik van die volkslied sing, want dit is so groot oomblik as die mense na jou nader sê, "Sal jy en kos die sikelele vir ons sing?" Ja. Oh, dis amazing. Ek kon dit nie glo nie, want ek was 'n rukkie uit die bedryf uit gewees oor mal wees en twee kinders so vinnig op mekaar. So ek het nie verwag dat hulle vir my gaan vra om die volkslied te sing nie. So ek was baie aangenaam verras, en dit was eintlik, dit kon nie op 'n beter tyd gekom het in my loopbaan nie, en dit het vir my regtig baie beteken, en dis 'n groot eer. Ek weet daar's soveel kunstenaars daar buite wat dit is hulle groot droom om dit te kan doen. So ek weet as ek daar staan, weet mense moet dit waardeer en moet regtig inneem, want daar's soveel ander wat dit ook baie graag wil doen. Ja. Jy verwys nou na hierdie groot belewenis. Wat is daar wat jy nog wil beleef van daai drome van jou? Ek het nogal vir my ek hou van groot verhoë en van, jy weet, baie, jy weet,
wil sê rokke aantrek aantrek en so aan en daar's twee geleenthede vir dit en dit is Afrikaans is groot en classics is groot. So ek is 'n groot aanhanger van classics is groot. So dit is een van my drome om daar te kan sing en so 'n kunstenaar te kan wees wat daar sing. So ek maar dit gaan seker nog 'n rukkie vat. Dis net mis met my droom. So ja, ek dink dit is een van my groot drome. En ag ek dis maar net dit is maar jy weet dit 'n groot verhoog en om groot gehoor te kan optree is maar vir my 'n belangrike ding ja. Maar ons het nou dan afwys jy sing nie net nie, nie jy teken ook vreeslik mooi. Vertel ons daaroor. ek het van skool af het ek maar kuns gehad en ek is baie lief vir kuns. Dit is een plek waar ek voel ek nie 'n stand of weet niemand kyk daarna en kritiseer dit en hey okay is hy nou en ag ja dit gee my baie vryheid en in Japan toe ek in Heinrich daar was vir 7 jaar of 5 jaar toe het ek bietjie daar weet ek het nie regtig daar gewerk of enigiets gedoen nie en dit het ek besluit ek gaan bietjie die kuns rigting ingaan en dit het ek 'n paar van dit gedoen ek het sommer net nou die dag dit opgesit want dit was net vir my baie goeie herinneringe van daai tyd ja so dis 'n talent, 'n versteekte talent wat ek later nog weer bietjie sal uithaal en aan sal werk. So gepraat van Japan. Iemand het nou vir ons op Facebook gevra en ek wil by jou weet, sou jy verkies om in Suid-Afrika te bly of in die buiteland en hoekom? Ek verkies Suid-Afrika, gaan eerlik wees. Ons het in die buiteland gebly en ons keuse was om hiernatoe te kom, want ons is net ons hou van Suid-Afrika, ons hou van die mense hierso. Ons familie is hier, ons is baie familie vas en ek wil hê my kinders moet by hulle oumas wees en by my boeties wees en my skoonsissies en so hulle leer ken, hulle kinders leer ken. Dit is 'n band wat ja, wat geld nie kan koop nie en wat ja, wat ek graag vir my kinders wil hê en hulle toekoms. So ja, ek hou van Suid-Afrika en dit is vir my lekker om hier te bly so. Ja, dit is so mooi om te hoor, Caroline. Caroline, kom ons praat oor die nuwe enkelsnit Bokswyn. Waaroor gaan dit? Bokswyn. Bokswyn gaan oor ek wil dit vat eintlik uit my eie skoene, jy weet daai ma wees oomblik waar ek weet, die partykeer is jy net soos waar vind ek myself nou want dis gaas jy sit net so terug en hulle mors hulle klim op die bank hulle klim oor jou dis amper asof jy daai prentjie het van jare so die mekaar en alles lê net op die grond is rys dis wat ook al en jy sê soos ek kan nie dit is ek is so moeg maak nou vuil maak net wat jy wil en dan daai oomblik wat jy net daai glasie wyn kan ingooi as hulle in die bed is en jy drink om jy sê soos ek het dit gemaak ek het dit deur die dag gemaak so ek dink baie mense voel so na 'n week of sien omdat jy jou kar die oggend gestamp en toe is dit sleg by die werk en toe blablabla bla, bla, en dit is daai Bokswyn gevoel. Dis wat ek wil skep. En jy weet dis waarvan ons gegaan het in hierdie liedjie. Net van jy weet partykeer kan die lewe jou 'n bietjie inkort, maar daar's altyd Bokswyn. Is hierdie boksie te koop? Is 'n mooi boksie, hè? Nee, dit was net vir die musiekvideo. my eie branding daarso, maar ja, dit was soveel fun gewees. Ek is baie opgewonde oor Bokswyn en dit wat ons gedoen het en ja, die mense sal nog sien. Deur al die TikToks en dinge wat ek maak, gaan hulle mooi agterkom wat waar presies Bokswyn gaan. Maar soos jy nou genoem het in die liedjie verteenwoordig Bokswyn byvoorbeeld sorgvryheid. Iets wat mamas soms nie die leksheid van het nie. Ja. Hoe breek jy weg? Hoe ontspan jy behalwe vir die boksie wyn en die glasie wyn? In die kombi buite die huis. Dis waar jy my sal vind. Al die deure toe hulle sien my nie hulle ja dit is eintlik daar dis regtig ernstig. Maar ja ag weet jy ek dink die enigste manier wat jy regtig maar daai wegbreek kry is as jy weg van die huis af gaan en jy kan die kinders bietjie by ouma los en jy kan net so bietjie 'n koffietjie saam met 'n vriendin gaan drink of gou-gou 'n middagete saam met jou man. So ons kry sulke oomblikke wat ons net 'n bietjie wegbreek en net daai bietjie stil te kry, maar jy's ook nie lank weg hier dan mis jy hulle alweer. Gaan jy almal weer terug. So ja, dit is maar hoe ek my stilte vind, maar dis regtig in die kombi. In die kombi, jy sal dalk nou 'n ander plek moet vind die kinders luister dan, maar gelukkig is hulle nog klein. Ja. Ek wil vir jou vra oor ek wens die kykers kon in jou oë kyk toe jy vroeër oor jou kinders gepraat het. Die emosie, die liefde, die teerheid. Ek wens hulle kon dit sien. Wat is van die belangrikste lesse wat jy hoop hulle mee gaan groot word en die wêreld ingaan? Sjoe.
Ag, genade, dit is so baie. Dis hulle wil vat. Maar ek dink as jy vir hulle 'n goeie basis skep waarop hulle kan groei, is dit die belangrikste. So vir my is dit net om vir hulle soveel liefde en aanvaarding te gee as wat ek kan, want ek dink dit skep vir jou 'n lekker goeie basis om eendag enigiets in die lewe te kan aanpak en regtig sterk mense te wees of ja, groot mense te wees. So ek dink dis maar ja, om net ek kan nie vir hulle regtig raad op die oomblik gee nie, maar ek kan die beste weet ek kan vir hulle die meeste liefde gee om vir hulle daai ek dink standvastigheid te gee, want ek dink dis wat vir my in my lewe, jy weet daai liefde het vir my 'n baie of ek sal nou sê dankie ma, 'n well-rounded vrou gemaak wat regtig kan gaan en kan droom en kan ja, kan die lewe aanpak. So ja. Baie dankie. Geantwoord. Ja, jy het dit so mooi geantwoord. Ek wou nou jy sê dankie vir daai mooi antwoord. Dankie vir jou musiek, dankie vir jou mens wees. Dankie vir die genade in jou oë en in jou naam en dankie vir Bokswyn. Ja, dankie vir Bokswyn. Dis Caroline Grace. Moet nêrens heen gaan nie bly ingeskakel want nou gaan sy die liedjie vir ons sing.